Skolekook word met trots geborg deur Willow Creek, Funky Oma en Henties. Die Hoërskool Nelspruit is ons volgende stop op ons route deur Mpumalanga. Vandaag is een speciale dag voor pannekoek, maar niet in die traditionele vorm, toegedraai met kaneel binnenin nie. Ons wil by julle pannekoek hê met 'n kinkel, sout of soet. Julle moet Willow Creek gegeerde olyfolie en Funky Oma soute in julle resep gebruik. Julle kan ook hentie sap in die beslag gebruik of het opdien as pasmaat. Die Funky Oma span is Jean Marie en Ananke en die Willow Creek span is Siobhan en Elrissa. Kom ons bak. Ons het gevra vir pannekoek met 'n kinkel en dis precies wat ons gekry het. Trobelien Diederik is die provinsiale vakhoof vir gasvryheidsstudies en Erna van Rensburg is die gasvryheidsstudie onderwyser by Hoërskool Nelspruit. Ons begin by die Funky Ouma se soutverrassingspakkie. Een baie interessante verrassingspakkie. Ons het gekrummelde hoender en sampioene hier binnenkant en die truffelolie en die lemmekieolie wat saam gebruik is, versterk die aardse geure van hierdie pakkie. Nou van een verrassing na volgende verrassing. Wat ek optel in hierdie stapeltjie is dat hulle in hulle beslag parmesanolie gevoeg het, as ook bietjie balsamiese asyn en appelsap. En dit gee baie lekker sagtheid, want die pepermint kan nogal soet wees, so dit balanceer hom baie mooi uit. Die Willow Creek span het vir so oop soutpannekoek gemaak. Ongelooflike heerlike dis. Die kinders het die Willow Creek koriander en knoffelolie gesmeer bo op die varkvleis en toe gaar gemaak in die oond. En dan het hulle hentie sap saam met hulle koelie gebruik van die frambose en van die pruime wat hulle tot 'n reduksie afgekook het. En nou vir 'n kruip Suzette met 'n kinkel. Balsamiese asyn is gebruik in hierdie pannekoek wat vir my absoluut 'n heerlike tekstuur gee saam met die suur en die soet van die limoen. En dan het hulle Funky Ouma se beetsoute ook bygesit wat net daai bietjie breek met die sout en die soet. En nou moet ons drie gaan besluit. Funky Ouma span, nadat ons nou alles geproe het, wil ek vir julle vra wat se uitdagings was daar vir julle? Die grootste uitdaging was om die verskillende sout en olies se geure by die resepte in te korporeer. Willow Creek span en vir julle? Ons het nog nooit gegeurde olies gebruik in ons resepte nie en dit was baie lekker om dit te gebruik wanneer dit goed gepas saam met die vark en frambose saam met balsamiese asyn. Dit het goed gewerk by ons resep. Julle southappie is 'n perfekte voorgereg happie, lekker grootte. Daai varkkrakeling wat julle gemaak het, sy hom so byt en hy breek soos glas in jou mond. Goeie kombinasie met julle pruim jelly. Funky Ouma span, die verrassingspakkie was 'n verrassing gewees. En wat van dit vir my mooi is, jy kan dit gebruik as 'n vingerhappie. Die wenner stap weg met 'n geskenkpak vol Willow Creek gegeurde olyfolies, 'n hentie skoolsak,
met hentiesappe. Funkie ouma soute, gegeur met vars kruie. 'N allesomvattende bakboek van Marilie Visser, uitgereis, geskenk deur die man in Rissou. En die wenspan is die Hollow Creek span. Ons sien julle by die volgende skool. Skolekook is met trots geborg deur Hollow Creek, Funkie Ouma en Hendies.